of ons saamlees in die woord van die Here vanoggend uit die laaste paar verse van Jakobus. Die laaste paar verse van Jakobus, hoofstuk 5 vanaf vers 13 tot vers 20. En dan is dit die 14de boodskap wat ons gee vanuit Jakobus. As net een wat ons oorgeslaan het omdat die Sondag het net nie so toegelaat het om daardie besondere tema met mekaar te hanteer nie. En jy sal sê, Jakobus wat so prakties raak en absoluut oor elke ding in die lewe die geloof bytrek vir ons sê, maar so gaan lewe jou geloof prakties as dit swaar gaan, so lewe jou geloof prakties as jy omgang met ander mense, konflik moet hanteer. Ons kyk volgende dan na gebed, so bidde mense, dis die oomblikke wanneer mens moet saam bid. So my seker kon sê, het Jakobus dan nou niks gesê oor geld nie. En dis die wat ons nou bietjie oorgeslaan. Ons gaan terugkom na hom toe daar, hoofstuk 5 vers 1 tot 6. As Jakobus ook baie duidelijk sê, wat maak mens met dit wat die Here vir jou gegee het? Hoe aanvaar 'n mens rentmeesterskap? Maar vandag die laaste gedeelte oor gebed. Ons kyk na effektiewe gebed, die gelowige gebed. Lees van vers 13. As daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. As daar iemand is wat opgeruimd is, moet hy lofliedere sing. As daar iemand van julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom en hulle moet vir hom bid en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Here. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke geneesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat nie moet reën nie en in die land het dit 3 jaar en 6 maande lang nie gereën nie. Toe het hy weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy oes gelewe. My broers en susters, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sondaar van sy dwaalweg terugbring, om uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. Ek lees tot sover in die woord van die Here en dit wat Jakobus met ons deel, mag ons elkeen luister ook volgen na dit wat die Here vir ons elkeen wil sê. Ek dink terug aan my Afrikaanse opstel daar in die stelwerkklas. Ek baie keer met afwagting gekyk het wat sou temas wees wat die bord verskyn sodat jy jou kreativiteit net aan die rol kon sit en dadelik kon begin dink wat gaan jy die volgende uur met jou pen uit dat rol om daardie bepaalde tema te pas. En ek dink vanoggend as ek net die een versie Jakobus 5 vers 16 op die bord sou sit, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking, sou dit vir baie van julle begin laat skryf het, en jy sou begin het om jou woorde te tel, wat jy sou nie wou ophou skryf nie, omdat jy bepaald dalk uit jou hart het wil getuig, dat hierdie ou versie die Bybel aan jou lewe waar geword, dat die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Die van julle wat baie statisties, analities is, sou, as julle mooi opgelet het in die klas, of volgend in die kerk, dan jyde, in die voorlees van die skrifleesing gehoor, in die woordjie gebed 7 keer, of die woord bid, dan bid en gebed 7 keer, in die gedeelte na voorkomt. So die logische afleiding sou wees, hierdie gedeelte gaan dan oor gebed. Jakobus self het nogal die reputasie gehad, dat hy 'n man van gebed was. Sy bynaam was nie Jakobus, die man met die kameel knie nie. Maar Jakobus se knie het heeltal gehad. Gelyk soos kameel knie, met hy 'n groot deel van sy dag op sy knie deurgebring het, bidend tot die Here. Baie van ons sal kan getuig, daar is geweldige krag in gebed.
Ons wil vertel dat gebed is die grootste voorreg wat ons as kinders van die Here het om self met die Here te mag praat. Was dit jou ervaring in hierdie oomblik gewees toe ons die onsse Vader en Here God van liefde wees met ons waar ons ook mag gaan sing? Wat 'n voorreg om met die Here, die skepper van hemel en aarde, te mag praat. Wat gebed kan doen, is dit wat God kan doen. En enigiets wat God kan doen, kan deur gebed gedoen word. En tog is gebed ons grootste verantwoordelikheid om wel 'n verhouding met die Here te hê en hierdie verhouding te erken deur met God gereeld te praat. Maar terwyl dit aan een kant ons grootste verantwoordelikheid is, is aan ons ander kant een van ons grootste mislukkings. Ons praat so baie oor gebed en ons doen studie oor gebed. Maar ek is volgens van een ding seker, ek dink baie van ons is nie te tevrede met ons eie gebedslewe op hierdie stadium van ons lewe. Daarom ons volgens weer kyk na drie aspekte van gebed. Wanneer moet ek bid? Wie mag bid en hoe kan ek meer effektief bid? Net om onsself so 'n bietjie riglyne te gee oor gebed. Nou kom ons kyk wanneer moet ek bid, sê Jakobus. Hy noem in die hoofstuk drie spesifieke tye en oomblikke waarin ek hier regtig behoort te bid. Hy sê in eerste plek wanneer ek emosioneel seer het. Ek het seer gekry, my hart is seer, ek is stikkend. Dan is dit 'n goeie tyd om te bid. Vers 13, as daar iemand onder julle is wat swaar kry, moet hy bid. En dit mag 'n finansiële krisis wees of 'n verhoudingskrisis, jou hart mag stikkend wees, spanning vir wat hoogtye in jou lewe. Jy kan bid oor jou probleme as iets spesifiek spanning bring in jou lewe en daar dit spanning veroorsaak. En aan die ander kant sê Jakobus, as daar iemand is wat opgeruimd is, dan moet hy lofliedere sing. En so of Jakobus sê, het al agtergekom dat hierdie ou lewe waarin ons vasgevang is, regtig uit 'n reeks alternatiewe bestaan van oppe en afre. Dit gaan net so. Dis probleme en vreugdes, dis hoogtepunte en laagtepunte, dit is feeste en dis hongersnode. Dit wissel mekaar die een na die ander af. Die Bybel stel dit so, huil saam met die wat huil en lag saam met die wat lag. Ek moes ontdek, my eie bediening, dat een van die werkskwalifikasies van 'n dominee is om vinnig, redelik vinnig ratte te kan oorsit in hierdie lewe, want een oomblik lag jy saam met mense. Die volgende oomblik huil jy saam met mense. Om net die volgende oomblik weer saam met mense te gaan lag, die volgende oomblik weer saam met mense te huil. Die lewe is op en af, as jy het nog nie ontdek het. So dit is een baie goeie tyd, dat wanneer jy emotioneel seer het, om te bid, sê ek ook. Wanneer ek fisies seer het, behoort ek te bid, sê ek ook, is in vers 14 en 15 klink so, fisies seer. As daar iemand vir julle is wat siek is, moet hy die ouderlinge van die gemeente laat kom, en hulle moet vir hom bid, en hom met olie salf onder aanroeping van die naam van die Here. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. En interessant, die woord siek in Grieks is letterlik vertaal sonder krag. Jy het nie krag nie. Wanneer jy siek is, is jy sonder krag. Jy is heeltemal afgemat, jy is swak, jy is moeg. Jy is nie in staat om te werk. En daardie tye, want selfs die dokter in die hospitaal, is 'n goeie tyd om die ouderlinge van die gemeente te nader te sê, bidders, is tyd dat hulle vir my kom bid. Ek dink is belangrik om te weet, dat die Bybel leer ons, medies gesproke is, dat drie soorte siektes. As met die hele Bybel fyn kan, ons sien is dat drie soorte siektes. So, baie slimmer as 'n GP kan ons dan vandag die siektes van vasmaak. En jy kan eers die siekte ongelukkig diagnoseer, as jy die uitkoms van die siekte sien, dan kan jy sê, dit was daar die soort siekte. In eerste plek is daar die siektes wat tot die dood lei. Die siekte wat God toelaat. Die siekte wat God al gebruik om jou terug te roep huis toe. Om daar die belofte wat hy gemaak het, ek sal jou kom haal so dat jy kan wees waar ek is. Waar kom? Tyk en gebruik God sulke siektes om ons huis toe te neem na ons vaderhuis toe.
Party siektes is net ongeneeslik, want op 'n manier moet ek en jy by 'n laaste asem uitkom, sodat so die druppel van die tyd in die hemel kan intree. Maar hoe gaan ons daar kom as ons daar nie siek word? Dit beteken ons almal met 'n ongelukkige sterf of almal van ons moet 107 jaar oud word en dan sê, "Hoe is ek so oud, ek dink ek kan nou maar huis toe." En net op 'n asem. So God gebruik baie keer siektes om ons te kom haal terug huis toe. Want God wil verseker nie hier dat ons die ewigheid hier op die aarde deurbring. As elke siekte deur gebed of deur geloof genees kon word, sou elkeen van ons wat geglo het, net nooit doodgegaan het nie. Ons sou vir altyd geleef het. So sekere siektes se doel is om ons huis toe te vat. Dis die eerste soort siekte wat ek in die Bybel van lees. Die siekte wat Christus toe vat. Dan is daar die siektes wat dissiplineer. Ander siektes dissiplineer jou wanneer jy beweeg buite die wil van God. Om HIV positief te raak, omdat jy 'n losbandige lewe lei, sou 'n goeie voorbeeld wees van God wat jou wil dissiplineer. Doen sonde en word siek as resultaat daarvan. Steek grense oor en betaal die prys. En ek weet praat nou op tone as ek die praktiese voorbeeld gebruik. Rook soos 'n skoorsteen en jou longe betaal die prys. Eet soos 'n wurm en jou hart betaal die prys. En so kan ons elkeen vandag opstaan en sê, maar dis my probleem, dis my ou vlokkie wat ek in die lewe het, waar ek dalk ook, omdat ek nie gedissiplineerd is nie, die grens oorsteek en daarvoor betaal ek die prys. So God gebruik ook baie keer ons gesondheid om ons te dissiplineer. En die derde soort siekte is die siekte terwille van die eerlikheid wat die Here toekom. Daar is ook die siekte wat God in jou lewe toelaat, waarom hy jou juis wil genees, sodat dit 'n getuienis vir almal sal wees dat God se groot handewerk in jou lewe raak gesien kan word wanneer jy genees word. In Johannes 9 lees ons dat daar 'n blinde man aan Jesus toe gebring word en sy disippels wil dadelik weet, Meester, is hierdie man blind van geboorte af as gevolg van sy eie sonde of is hy blind as gevolg van die sonde van sy ouers? Jesus' antwoord is, die man is nie blind as gevolg van niemand se sondes. Hy is blind en sal genees word om God te verheerlik. En daarin dan genees Jesus die blinde en God ontvang die eer daardie dag. So siekte loop uit op die dood in die eerste plek, of dit dissiplineer jou, of dit word genees en God ontvang die eer. Daar is interessant genoeg, as mens oor siekte praat, dink mens dadelik aan siekte en genesing, aan gebedsgeneesing, en daar is soveel uitkyke in ons dag en tyd, oor hoe mens gebedsgeneesing moet aanskou. Wat is die verskillende gesindhede daaromtrent? Hoeveel debatte het ek jou gehad oor gebedsgeneesing, wat is nou reg en wat is verkeerd? En Jacobus het ook sy eie siening daarvan. Ek noem 'n paar wat ek in ons dag en tyd raak sien. In eerste plek is daar die sensasiesoekers. Jy sien hulle op TV. En kom 'n dorp in, baie goed geadverteer, hou reuse byeenkomste en auditoriums adverteer, hier vind wonderwerke plaas. Kom net na ons toe, ons bid jou gesond, maak nie saak wat is fout. Daar is ligte, daar is kameras wat rol, al die klem. En dikwels is die gebedsgeneesheer flamboyant. Hy skree op die mense. Klap hulle baie keer in die kop as hulle nie wil hoor nie. Oomblik het 'n geweldige gelaaide atmosfeer. Interessant dat mens nooit Jesus sien dat hy die manier, hierdie metode gebruik om mense te genees. Hy het presies die teenoorgestelde gedoen wanneer hy mense gesond gemaak het. Hy het mense altyd net kan toegeroep, en hy het daarvan gehou om op 1-op-1 basis iemand te genees wanneer hy daardie genesing laat plaasvind het. Werk van die skare af, op 1-op-1 basis het Jesus dit gedoen. Hy het nooit mense gemanipuleer of hulle gebruik terwyl hulle van ander mense. Hy het altyd meer die mense behoefte belang gestel as wat ander mense sou dink as hulle sien dat hy die onmoontlike moontlik gemaak het.
het mense stil weg en sond gemaak en baie keer vir hulle gesê, hou dit stil. En dit vir niemand gaan vertel. Ek wil vir julle vertel, as jy lewenslang krepel was of lewenslang blind was, en jy het altyd die wonderwerk beleef van, ek kon nog nooit sien en nou sien ek, hoe bly jy stil? Jy wil vir allemaal gaan vertel van dit wat onmoontlik was, het moontlik geword en Here het vir my een wonderwerk gegee. As die sensatie soekers dan. Dan is daar geloof van God beteken altyd voorspoed. Jy ons wat sê, jy moet net glo, is een waarborg, net voorspoed. Ken dit as voorspoedstheologie. Party sê, is altyd God se wil, dat almal altyd gesond sal. Hulle glo, siekte is die gevolg van sonde, en al wat jy moet doen is om aanspraak te maak op jou geneesing. Jy siek en jy maak net aanspraak op jou geneesing en God sal jou gesond maak. As jy nie gesond word nie, het jy nie genoeg geloof nie. Die gevolg daarvan is dat, as daar nie geneesing nie, is daar geweldige skuldgevoelens van, Here maak my nie gesond nie, ek glo nie genoeg nie. Miskien het ek nie genoeg geglo nie. Valse leerstellings lei altyd tot valse skuldgevoelens. Ek glo as jy iets wil hê, wat jy net sê, jy sal dit kry. Enigste probleem met hierdie benadering is, God word vir ons een sogenaamde genie, wat ons net kan wryf, en sê, Here, doen dit, doen dat, dat God moet spring, en hy met die handspype dans, net links en rechts, God, dien my asseblief, terwyl ek God moet dien. Dit is ook een manier om gebedsgeneesing te aanskou. Glo net, en dit is, God is dit die kerk, jy is genees. Is dit so makkelijk? Dink nie so. Die derde plek, gebedsgeneesing behoort tot die Nuwe Testament. Daar is baie ouds wat sê, die gawe van gebedsgeneesing het laaste keer gemanifesteer daar in die Nuwe Testament toe Jesus en sy disciples na om mense in die doodheid opgewek het en mense gesond gemaak het deur te bid. Hulle sê, het was net van toepassing in Jesus se tyd. Maar dit is toch nie waar wees, want ek in Hebreërs 11 lees, Hebreërs 13 lees ons, Jesus was gister en vandag en morgen dieselfde, en ons glo toch dat hy is. So ek dink, gebedsgeneesing vind u nog vandag in ons dag en tyd plaas, voor ons sê daar baie van julle wat dit gebed genees het. Ek selfs het al wat dit beweeg. Het ek laat vertel dat op een geleentheid op saal gebouw, baie jaar terug, dus ek jonger was, en omdat ons self die fondaties gegrou het en die week gedoen het, het al twee hande se tendons van my vastgetrek en ek in die hande het my duime en wysvingers dood gegaan. En so die rechterhand eerste gekom en ek is geopereer, die tendons is losgelaat en ek was geskeduleerd gewees vir hierdie operasie in die hand en iemand het my een dag hier voor die kerk voorgekeer en sê, noem nie, ek hoor jou hand, is seer, jy het al reeds operasie gehad, mag nie voorraad gebruik om volgend vir jou te bid. Ek het gesê, ja, bid vir my, maar in die oomblik van daar kom, dinge die jou gedacht is, wat maak jy nou as iemand die om die kerk stap en hier staan een vrou met die dominees hand en haar hand en hulle bid, wat gaan mense nou dink, as die gedacht is wat hier my kom gaan? Die eenvoudige gebed, en daar die dag, verskil gemaakt, die operasie het opgekom en ek moest dit kanselleer 2 dae voor die tyd, my hand was gesond. Die eens geopereer en die eens gesond gebid, en geloof in gebedsgeneesing, ja, geloof. Maar, dit het sy plek en sy tyd. Daar is die ouds wat rationaal oor gebedsgeneesing, dink is hulle wat sê, it's all in your mind, van dit is alles in jou kop, jy is eindelijk nie siek nie, hoor. Jy dink jy is siek. Jy moet net begin recht dink, dan gaan jy heeltemal gesond word, dink, jy is gesond, en dan is jy recht. Dit is bykie om met jou kop te speel, en mind over matter, die ding te hanteer. En dan is daar die 5 manier, so Jacobus, hanteer het soos hy realis. Jacobus is weer opgeval het, en hy is gesê, kom ons herken 2 feite. 1, God maak steeds mense gesond. En 2, God maak nie alle mense gesond. God maak steeds mense gesond, maar hy maak nie allemaal gesond, en dis die feit van die lewe. Die lewe is die praktiese bewys daarvan.
Wie van ons nou self al lang gedink hieroor? Hoekom sal God daardie persoon genees? Maar hierdie volgende mens wat sy hele van sy lewe vir die Here gegee het, sterf terminaal aan 'n terminale siekte. Hoe ver? So wat ek ook wil sê is dat ons nie so eenvoudig kan uitredeneer, want ons is nie God nie. So wat sê jou Paulus moet ek doen wanneer ek siek is? Hy raak baie prakties. Hy sê kry jou geestelike leiers van jou gemeente en laat hulle vir jou bid, laat hulle in jou huis toe kom, want in die Nuwe Testament was gebedsgeneesing 'n private saak. Daar is al mense wat sê dat hulle die gawe van geneesing het, altyd aanspraak maak op wat mense na hulle toe moet kom. Dit terwyl Jakobus sê nee, jy moet eerder na die siekes toe gaan. Jakobus praat van jou vinnige huisbesoek deur die geestelike leiers. En so tussen die lyne moedig hy jou almal aan. Wees deel van 'n gemeente, wees deel van 'n geloofsgemeenskap, want dis die ouens wat jy gaan bel wat jy nodig gaan hê. Wees deel van 'n geestelike liggaam sodat jy weet wie jy moet bel wanneer jy nodig het dat iemand vir jou bid. In die Nuwe Testament is daar nie iets soos 'n Christelike gelowige wat rondgeswerf het van die een gemeente na die volgende gemeente en geluister het na radio-opnames en TV-opnames om die Here se woord in te kry. Hy was deel van 'n gemeente gewees en het daar ingeskakel. As jy deel van 'n gemeente is, dan neem jy as siek persoon inisiatief om te sê ek het nodig dat daar vir my gebid word. Geestelike leiers is geroep na die behoefte toe. Ons moet ook van mekaar sê, die Griekse woord vir siek, sonder krag, beteken dat jy regtig 'n siekte beleef wat jou lewe bedreig. Nie 'n ingroei toenaal of iets in leefvoege wat minder ernstig is. As jy Jakobus en hom salf met olie, en die olie weet ons is die simbool van die Heilige Gees, of baie simbole van die Heilige Gees, dat daai is byvoorbeeld simbool van die Heilige Gees se teenwoordigheid, die vlamme wat verdeel het ook aan die disippels is teken van die Heilige Gees, soos olie ook teken gewees van die Heilige Gees. Soos doop met water teken was van genesing van ons sondes en afwassing van ons sondes, soos wat brood en wyn tekens, simboliese teken is van die Here Jesus se liggaam wat gebreek is en bloed wat gevloei het vir ons. Soos olie teken, 'n simboliese teken van die Heilige Gees. Alhoewel olie in die tyd van die Nuwe Testament ook as medisyne gebruik is, dit het medisonale krag gehad, praat ek ook hier van die simboliese waarde, 'n hulpmiddel tot geloof, wanneer jy met olie gesalf is. Onthou, toe Jesus na die man wat blind was gegaan het, het op die grond gespoeg en hy het modder aangemaak en die modder gevat en het die blinde se oë gesmeer en gesê vir hom, gaan was jou oë in die Siloam bad. En nadat hy dit gedoen het, het sy oë oopgegaan en hy het gesien. Niemand het geglo die spoegmodder het die helende krag nie. Dit was slegs 'n hulpmiddel tot geloof vir een wat sou glo. Dit was geloof dat die man genees het, nie die modderkoekies op sy oë nie. Net soos dit nie die olie is wat iemand genees nie, maar die gebed. Die olie is die hulpmiddel tot die simbool van dit wat ons glo. Jakobus sê verder, onder aanroeping van die naam van die Here, God is die geneesheer, niemand anders nie. Die gevolg, en as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke geneesing bring. Die Here sal hom gesond maak, en as hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Ons het al baie ervaar, dat wanneer ons bid vir iemand wat siek is, dat die Here op 'n wonderbaarlike wyse 'n persoon optel. Vir 'n persoon 'n tweede en 'n derde kans gee, en ons sê, dis 'n wonderwerk. Hierdie einste laaste jaar het ek dit al soveel keer beleef. En mens gedink het ons groet, en die persoon omdraai, en gesond word. Daar was ander kere wat God nee gesê, en die persoon het gesterf. Here Jesus het daardie persoon kom haal, dan sy hemelse tuis te doen. En al wat ons kan doen is om nederig God se wil in daardie oomblikke te aanvaar
sonder enige verstaan God te vertrou dat hy in jou is. So bid ook wanneer jy emosioneel seer het, ook wanneer jy fisies seer het en sonder krag is. Maar bid ook wanneer jy geestelik seer het. Jakobus sê, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat hulle gesond kan word. En gesond word is hier nie altyd net oor die fisiese siek wees nie. Dis ook geestelik waar 'n mens nodig het om gesond te word. Om innerlike vrede te beleef. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat hulle gesond kan word. In die Nuwe Testamentiese tyd en selfs op baie plekke vandag word geleer dat alle siekte die gevolg van sonde is. As jy siek is, dan beteken dit jy het een of ander sonde gedoen. Daar is baie mense wat selfs uitspel as jy nou verkou het, dan is dit omdat jy dit gedoen het. As jy nou so 'n bietjie hartprobleme het, ek maat, ek kan vir jou sê, kan vir jou sê wat doen jy verkeerd in jou lewe. Die lewe is nie so eenvoudig nie. As jy jou sondes bely en nog steeds siek is, dan is daar nog iets wat jy wegsteek. Kom ons gaan kyk wat steek jy weg. Jesus sê, dis ons sin. In Johannes 9 het hy uitgespel, juist van daar die blinde as hy sê, dis nie as gevolg van sy sonde of sy ouers se sonde nie. Dis 'n onregverdige konsep. 'N babietjie wat met defek gebore word, het nog nie eers kans gehad om te sondig nie. God sal daardie kind met 'n defek gebore word, as hy of sy nog 'n kans gehad het om te sondig. Ons lewe in 'n gebroke wêreld met sy probleme, daar's baie daarvan, baie seer. Aan die ander kant het Jesus geleer, baie van die siekte in ons lewe bring ons tog oor onsself. As ek nie die Here se beginsels in my lewe volg nie, gaan my liggaam tog daarvan uitvind en uitreageer. As ek nie na myself kyk en nie reg eet en nie reg oefen nie, nie reg slaap nie, sal my liggaam daardie body dollars ergens begin betaal. Gaan my liggaam agteruit gaan. As ek nie luister na God se woord waar dit sê moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en danksegging aan God te ken, gaan ek die prys betaal. As ek nie luister nie en ek bekommer my dood, dan kry ek 'n maagseer. Dan sit my eie skuld. As ek bitterheid toelaat om in my op te bou en my lewe te verbitter, dan dokter sê baie keer, nie so seer wat jy eet nie, maar wat jou eet wat die verskil maak. Dis innerlik. Dit die stryd wat vandag binne in jou en my woord gees. As ek Here nie vertrou nie en ek laat die dinge toe om my lewe te kom, sal daar sonde wees. Daarom bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Praktiese verhaaltjie is die van 'n dominee wat vertel van 'n lidmaat wat verlam was van sy heup af ondertoe vir 9 maande op daardie stadium. En 9 maande lank was hy glad nie in die kerk. Hierdie man was in een woord bitter. Baie bitter, vol verwyting. 'N Koei het hom op die plaas omgestamp en op die rug geskop en sy rug is gebreek en hy het lang verlang aan die kant uitgekom. Hy was bitter oor die ongeluk. Hy was bitter teenoor gemeentelede wat hom nie besoek het nie. Hy was bitter teenoor die versekeringsmaatskappy wat nie wil uitbetaal nie. Hy was bitter teenoor die dokter wat niks aan sy situasie kon doen nie. Hy was bitter teenoor die koei, hy was bitter teenoor God. Die dominee het hom berus en gesê, die Here wil jou dalk genees. Here wil jou dalk genees, maar hy sal dit nie doen voordat jy ontslaa raak van hierdie bitterheid wat in jou lewe is. En daar is hierdie ontmoeting en die Heilige Gees hierdie man omgedop en hy bitterlik gehuil en daar het gesê, Here, ek is bitter. Spoel net al hierdie bitterheid uit my uit. Hulle het daar en dan saam gebid. Die volgende dag was hy in die kerk in sy huisstoel na 9 maande. Na die einde van die diens kon hy weer sy lewe vir die Here gee. Hy kon opstaan uit die stoel na vore loop, maar die bitterheid in sy lewe het weg was. Vraag is, wat het gebeur? Daar was 'n blokkade in sy lewe
wat God weerhou het om te doen vir die man wat God so graag vir hom wou doen. Toe hy sy geestelike lewe uitsorteer en al die goed wat geplaat uitstryk, het al die ander dinge van hom plek geval. Gaan kyk maar as jy geestelik iets beleef wat jou bou. Fisies. Vertel jou liggaam die storie dat jy besig is om wats te trek, dat jy besig is om deur 'n moeilike patch te gaan. Hoe verloor ek my stem? As ek iemand daarby aan my moet begrawe, hoekom raak ek so siek soos hom? Die geeste. Vat dit jou. Ons is een geheel, fisies, emosioneel en geeste. En wanneer die geestelike uit balans is, affekteer dit jou emosies. Wanneer jou emosies uit balans is, affekteer dit jou liggaam. Ons praat van psigosomatiese siektes. Hulle is erg, maar hulle kom van binnenkant af. Dalk weet jy dalk vandag eers dat jy 'n blokkade dra. Dalk kom een van julle die vraag vra, hoekom word almal toe nie gesond nie? Ek het 'n antwoord. Ek weet. God die magtige. God die almagtige het almag en krag oor alles. Maar dis nie sy doel in verskillende situasies om elke mens gesond te maak. Dis nie binne sy plan nie. Goeie voorbeeld is Paulus wat bid 3 keer gaan na die Here toe en sê Here, help my met hierdie ding. Ek het 'n probleem, asseblief verwyder dit my lewe en ons lees 3 keer het God nee gesê vir Paulus. So ek weet nie hoekom. Ek weet dit wat hy binne God se raadsplan. Wat is die voorwaarde van hierdie innerlike genesing wat ek geestelik het nodig hê? Bely. Dit is seker een van die moeilikste woorde wat ons in ons lewens kan doen. Ons sou veel eerder ons sondes wou wegsteek en begrawe waar niemand dit kan sien nie, as om dit te bely. Tog weet ons dis 'n bevrydende oomblik as ek net vir iemand anders kan vertel wat op my hart leef, wat my pla. Wat 'n bevrydende oomblik is dit nie as ek vir iemand anders kan sê, weet jy, ek het droog gemaak, ek weet nie wat om te doen nie. Om jou gevoelens bekend te maak, die beginpunt van genesing. Is so verligting om die las net van jou af te gooi, nie meer alleen te dra nie, met iemand te deel wat jy onvoorwaardelik kan vertrou, so dat jy net weer aanvaard kan word vir wie jy regtig is, so dat jy nodig om maskers op te sit die hele dag vir alles en allemaal nie. Ek wil sê, bly aan mekaar. Moet ek nou vir julle gemeente vertel wat my sondes is, ouens, ek wil net vir julle vertel wat my grootste fout is. Ek lees die plek. Voor wie bely ek dan? Jy bely so wyd en so ver dit op ander betrekking het. As ek 'n private sonde het en dit is tussen my en die Here, dan bely ek voor die Here. As dit 'n persoonlike oorsaak is waar ek en jy betrokke is, is dalk die regte plek waar ek na jou toe kom en vir jou sê, weet jy, vergewe my. Ek oor jou geskinde. Ek het droog gemaak, ek moes dit nie doen nie. Is dit meer openbare sonde, dan moet ek verskoning vra teenoor almal wat wie dit van betrekking het. Jy kom sê, bely jou sonde, nie saai dit uit vir die wêreld nie. Ek en jy het iemand nodig, wie ons kan staat maak, wie ons kan vertrou, onvoorwaardelik met wie ons hierdie goed kan deel. Dis interessant, in die Nuwe Testament, met gelowiges aan mekaar bely. En nou, ons doen dit ook. Ons bely ook maar in 'n oomblik van vertroue, 'n Bybelstudie of 'n tuingroepie bely ons op goed mekaar wat ons in daardie groepie hou. In die Nuwe Testament het gelowiges mekaar bely. In die donker eeue het jy die priester bely. In Freud se tyd het hy gesê bely aan die kanselier of die raadsman. Protestante sê, ons gaan nie aan enige iemand bely nie. En wat ons ook protestante is, is dit dalk waar ons groot fout is, dat ons nie meer wil bely teenoor iemand anders. En daarom het ons baie keer probleme en hang-ups met mekaar. So wanneer bid ek, dat ek emosioneel, fisies of geestelike behoefte het. Wie kan bid?
Party van ons dink jy moet 'n geestelike reus wees voordat jy vir iemand anders kan bid. Gewone mens, gewone gelowige vrou het vir my gebid en vir die kerk en die groot effek gehad. So dink ons moet geestelike reuse wees voordat God ons sou hoor en 'n antwoord gee op gebed. Hoeveel keer hoor ek, ek sal nooit kan bid en sien hoe iemand genees word nie, want ek het nie daardie tipe geloof. Ons voel as Christene baie keer so minderwaardig, en dan trek Jakobus vir Elia by, en ons dink, ja, is ook 'n groot geloofsreus wat hy nou nader trek, maar Elia is 'n mens soos ek en jy, 'n gewone mens. Die dergste gebid, Here asseblief, dat het vir 3 jaar en 6 maande nie reën nie, dat die druppel geval nie. En dan bid Elia weer, baie vertrou en dit het gereën, die aarde het sy oes gelewer, nadat daar die God versus die gode Baal en Ashera op Karmelberg plaasgevind het. En dit het net na hierdie groot oorwinning waar Elia en weer man alleen teenoor 1000 profete benaar voor gestaan het. Vlug hy na die ander kant van die woestyn toe, nie vir die baie profete of die ouens wat hom wou doodmaak nie, maar hy vlug vir 'n vrou, vir Isebel wat hom wou doodmaak. En daar die eerste 10 verse van 1 Konings 19 demonstreer Elia vrees, skuld, woede, bitterheid, bekommernis, alleenheid. Nou jy weet hoekom Jakobus sê Elia was 'n mens soos ons. Want ek en jy het ook bekommernis. Ons het ook vrees, skuld, woede, bitterheid, alleenheid. Les van Elia se lewe is jy hoef nie perfek te wees om te mag bid. Jy hoef nie perfek te wees om antwoorde op jou gebede te sien. Dis vir gewone mense. Dis vir jou en vir my. In 1 Konings 18 was Elia alleen saam met God en hy het vir God verantwoordig en hy het gebid, Here, ons soek reën, ons soek reën, laat dit reën. En hy het 7 keer teruggegaan en volgehou volhard en gebid, asseblief Here, laat dit reën. En eendag het daar 'n klein wolkie so groot soos 'n man se hand tevoorskyn gekom en hy het gesê, dit gaan reën. Die reën het gekom en die plek oorstroom. God gebruik mense om buitengewone goed deur gebed te doen. Ek sluit af deur te sê, hoe kan ek effektief bid? Ek kom sê, daar's 4 voorwaardes hoe jy goed kan bid. Hy sê in eerste plek, ek moet vra. Dit klink baie eenvoudig. Maar om baie van ons gebede vra ons niks. Ek sê, dankie Here, dankie, dankie, seën, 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 amen. Ons niks gevra, niks spesifieks. Meer spesifiek ons gebede is, hoe Heer geseën kan ons daar wees. Wees baie spesifiek, om nie hierdie gebedsklisjés gebruik waarmee ons groot geword het. So dat ons baie son is, as ons elke keer bid vir al ons vermenigvuldigde sonde. Gooi al jou gebedsklisjés weg en bid dit wat op jou hart is. Luister na 'n kind se gebed. Dan leer ons weer om te bid, baie spesifiek. Hierdie regte motief. Wanneer julle bid, ontvang julle nie, want julle bid met die verkeerde motief. Julle het net julle eie selfsugtige begeertes en gedagte. As jy iets in gebed vra, maak seker jou motief is reg. Nie net jou eie selfsugtige begeertes nie, maar ook ter wille van die eer van God. Lei 'n skoon lewe. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dis kragtig. Die Here wil hê ons lewens moet skoon wees. As ek willens en wetens iets doen wat ek weet, nie die Here se goedkeuring wegdra nie, en ek sê, Here, ek gaan aangaan om dit te doen, maar te loops, Here, help my net so bietjie uit, is so goed om vir jou pa te sê, pa, geef my die kar se sleutel, maar net vir my nooit iets vra om vir pa te doen. Ek sê, nodig om 'n skoon lewe vir hom te hê. Is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God? Is julle sondes wat maak dat hulle nie aan julle steur nie, nie na julle wil luister nie, het Jesaja dit uitgeruim. En dan laastens vra in geloof, verwag 'n antwoord. Vertrou die Here dat hy die beste antwoord sal gee. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie. Wanneer jy na die Here toe kom, moet jy as ware absoluut die grootste vertroue en absoluut oorgegee aan die Here dit vra. Moenie twyfel, glo dat die Here vir jou wil kan doen. Hoe belangrik is jou gebedslewe vir jou? As ek kan bid volgende, dan moet ek sê
praat baie met die Here. Ek dink baie spesifiek met die Here, dit is om baie van julle vir dit wat op julle plaai gebeur wat julle nodig het. Wat in spite van dit alles is dit 'n area in my lewe waar ek nie konsekwent kan sê ek is tevrede met my gebedslewe nie. Praat die hele tyd met die Here, maar ek is nooit tevrede daarmee. Want ek word elke keer meer innig en meer dieper leer ken. Mag jy ook daardie behoefte hê om meer tot God te nader, stil te word vir hom, om hom te vra wat op jou hart is. Dit wat jy fisies beleef, dit wat jy binne beleef, wat al groot hindernis vandag is, wat uitkom, mag jy nooit stil bly oor die krag waarmee God jou gebed beantwoord. Al was dit al 20 jaar, wat daar die gebed al beantwoord is. Amen. Kom ons bid saam. Hemel Vader, wat 'n voorreg om met U te mag praat. Ja, Here, hemel en aarde raak verbind in hierdie oomblik deur die eenvoudige gesprek wat ons met U mag hê. En ons weet dat hierdie woorde wat ons as 'n gemeente bid, ook 'n kragtige uitwerking kan hê. Ons weet dat wat ons so saam as 'n gemeente bid en ons elkeen as 'n individu bid het, weet ons dat hierdie gemeente, dat Witfontein ook 'n wonderwerk word en is. Dat die onmoontlike moontlik word, dat ons vanoggend sonder enige uitnodiging tog hier by mekaar is om luister na U woord, is 'n wonderwerk. Dat Here van ons hier uitgang met die wete dat ons in ons lewens kan aansluit en vorm deur die werk van die Gees, is 'n wonderwerk. Dat ons vir mekaar daar kan wees, ore kan gee om te luister, hande kan gee om mekaar te dien, is 'n wonderwerk. Dankie Here dat ons ook so kan bid, dat Witfontein so aan ander verduidelik kan word, dat almal sal weet, dit is dit wat God gedoen het in daardie gemeente, en die mense nie. Ons wil hê dat mense na Witfontein moet kyk en sê, net God kon dit doen. Here, dit is die getuienis wat ons ervaar, wanneer die vir ons oneindig baie goed is. In die kerk volgende Here is daar soveel van ons wat deur die dal van Joodse skaduwee gaan, juis omdat ons stoei en worstel met hierdie vraag, kom so daardie mens gesond word en kom moes ek iemand aan die dood afstaan, Here. Dankie dat ons kan berus by die wil, wat groter as ons wil is. Want Here, U sien 'n baie groter prentjie as ons vandag. U sien tot waar pas die ewigheid vandag in ons elkeen se lewe in. Dit waarvoor ons werklik lewe, om voor te berei op die grootste oomblik, wanneer bitter beter word, en beter beste. Dankie Heer vir die voorreg dat ons kan bid dat U ons sal help om U meer en meer te vertrou. Ons wil vra Here in die volgende lied, hoor ons bid o Heer, dat U ons elkeen se gebed sal hoor vandag. En so sluit ons dan ons gebed af met die lied, hoor ons bid.
is en hy jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee.